Welkom by die luister meditasies tydens ons 7 weke reeks 7 weke as sinsoekers. Vandag is maandag 8 februari en hierdie week staan ons by die derde tema, ontdekstil. Die skrifgedeelte waarop ons vandag fokus is Matteus 5 vers 21 tot 24. Hierdie is een moment van stilte, afsondering, gebed en nadenke. Een tyd waarin jy God deur sy woord en in gebed opnuut ontmoet. Kry alles wat jy hiervoor nodig het by die rand, en as jy reeds gemaklik is, wil ek jou uitnooi om 'n paar keer diep asem te haal. Gee die dinge wat jou gedagtes of in die verlede of in die toekoms besig hou, met elke asemteug aan God oor en vra in gebed dat die Gees in hierdie oomblik jou sal lei. Here, ek is so bang om my toegevuiste hande oop te maak, want wie sal ek wees as ek niks meer het om aan vas te klou nie? Wie sal ek wees as ek voor u staan met leë hande? Help my asseblief om my hande oop te maak en te ontdek, ek is nie wat ek het of besit nie. Ek is wat u my wil gee. En wat u my wil gee is liefde. Onvoorwaardelike, ewigdurende liefde. Amen. Ons luister saam na die bekende gebedslied, An Jus Dei, vertaal as Lam van God, wat hier deur die groep Bifrost Arts en Timbrou Sirkke gesing word. Mag dit ook ons gebed wees, dat Jesus, die Lam van God, ons na dieper ontdekkings van sy waarheid sal lei. Oh,
Matteus 5 vers 21. Julle het gehoor dat daar van die oudtyd af aan die mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie, en elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad, en wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. As jy dus jou gawe na die altaar toe bring, en dit jy daar byval dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar by die altaar, en maak eers vrede met jou broer, en kom dan, en bring jou gawe. Hierdie gedeelte wat ons pas uit Matteus gelees is, vorm deel van Jesus' bergpredikasie, waar die evangelis 5 voorbeelde uitlig van die manier waarop Jesus die wet verstaan. Telkens word hierdie maniere aangekondig met die woorde, julle het gehoor, wat gevolg word met die woorde, maar ek sê vir julle. Hierdie voorbeelde word gewoonlik antithese genoem, waar Jesus die manier van interpretasie van die wet deur die fariseërs uitdaag, deur daarop te wys dat hierdie wette nie net reëls is om na te volg nie, maar ten diepste betrekking het op jou hart. Jesus weerspreek nie die wette nie, maar gee dieper betekenis daaraan. Hier gaan dit nie net oor om die regte ding te doen nie, maar oor jou diepste oortuigings en motiverings. Hy stel ons eintlik voortdurend voor die opsomming van die wet. Om God lief te hê met alles wat ons is en alles wat ons het, en om ons naaste lief te hê soos onsself. Vandag se teksgedeelte reflekteer iets van hierdie verstaan. Dit wys daarop dat die oortreding van die wet nie net 'n aksie is wat dood tot gevolg het nie, maar dat dit eerder ten diepste met ons hart te maak het. Ons ontdek hierin dat ons motiverings, ons gedagtes, intensies, met die van God belyn moet word. Daarom is versoening vir God so belangrik. Dit is 'n herbelyning van ons harte, om God lief te hê met alles wat ons is en het, om ons naaste lief te hê soos onsself. Ek wil jou uitnooi om hierdie gedeelte weer deur te lees. Dit is 'n gedeelte wat nie ons met sagte woorde paai nie, maar met harde woorde praat wat tot op die been sny. Wat doen hierdie woorde vandag in jou? In vandag se antiteses, Jesus se siening van die wet, word daar groot klem geplaas op versoening. Versoening nie net as aksie nie, maar as ingesteldheid teenoor ander. Ons ontdek hier dat versoening 'n leefwyse is en nie net die nakom van 'n wet is nie. Ons ontdek dat versoening nie net beteken dat ek nie 'n ander letterlik doodmaak nie, maar dat ek 'n lewe sal lei waar my woorde en optrede teenoor ander lewe sal bring en nie dood nie. Wat beteken versoening vir jou? Hoe verstaan jy versoening as 'n leefwyse? Dink vir 'n oomblik hieroor na en praat in gebed met God hieroor.
Dit is nie altyd maklik om versoening met 'n ander party teweeg te bring nie. Tog sluit Jesus die gedeelte af deur elkeen aan te moedig om aktief versoening na te jaag. Is daar dalk iemand met wie jy moet versoen? Of weet jy dalk van twee partye wat seer kry as gevolg daarvan dat hulle nie met mekaar versoen nie? Neem die laaste oomblikke van stilte en dra hierdie mense en situasies aan God op. Vra vir sy wysheid en leiding. Kom ons bid saam. Here, God Drie-enig, maak my oë oop sodat ek U waarheid kan sien. Maak my ore oop sodat ek U roepstem duidelik kan hoor. Maak my mond oop om die tyding van U genade te verkondig. Maak my hart oop om U liefde aan die wêreld uit te deel. Maak my gedagtes oop dat ek kan nadink oor U wonderdade. Here, maak van my nie net 'n sinsoeker nie, maar 'n singewer in 'n tyd soos hierdie.